Haai julle, ek groet julle in die wonderlike naam van Jesus Christus. Net 'n kort boodskap wil ek vir jou vandag lewer en vir jou sê, eintlik 'n getuienis ook, vertel van een van my moeilikste bedieninge ooit hier buitekant in die wêreld, 'n paar jaar terug. Jy weet, 'n pa het 'n klomp geld van 'n seun gesteel, betrokke geraak in 'n piramideskema en hy het my genooi om hom te gaan bedien. Min het ek geweet, hy het die seun gekontak om met die seun te versoen voordat hy tronk toe sou gaan, want hy het geweet dat hy tronk toe gaan op die einde van die dag. Weet jy, en wat daar gebeur het is, daai seun was woedend toe hy daar aankom. Daar was amper 'n vuisgeveg. Dit was 'n baie moeilike situasie gewees. Ek het skaars 'n kans gekry om te praat en alles. Maar ek kon so 'n bietjie woord kon ek inkry en ek het vir daai man gesê, hoor hierso, ek was 'n boemelaar in my lewe vroeër vir 29 maande gewees en alles. Ek het 'n boodskap van God gekry dat ek moet vrede gaan maak met my pa by die huis. En God het my gered op 21 Augustus 2015 in Joubergpark, Hillbrow, Johannesburg, toe ek op die punt was om selfmoord te wou pleeg. En daai oggend het ek eerste hand van versoening uitgereik na my pa toe dan. Weet jy, en ons leer in Romeine 12, ons moet ander voorbegaan in eer betoon. Ons moet met hartlike broederliefde leef. En ek het vir daai man gesê dat daai vergifnis van my het nie die verlede verander nie, maar die toekoms op die einde van die dag. Dit het my toekoms het dit verander om eerste hand van vergifnis te gaan uitreik. Wanneer 'n mens ander vergewe vir dit wat hulle aan jou ook gedoen het, dan verander dit nie noodwendig die verlede nie, maar dit verander 'n mens se toekoms op die einde van die dag. Jy weet, die woord sê vir ons Matteus 18 vers 34 en 35 kan jy gaan lees wat daar staan, dat wanneer ons nie vergewe nie, nie ander barmhartig is nie, sal pynigers vir ons gestuur word. Ons moet ander van harte vergewe en dit beteken om nie boek te hou van die kwaad dan nie. Bid gerus saam met my. Hemelse Vader, vandag bid ons dat U vir elkeen van ons sal help om maklik ander te kan vergewe, van harte te kan vergewe. Ons bid dit alles, bid ons in Jesus naam. Ons bid laat U wil geskied. Halleluja. Amen. God seën vir jou in Jesus naam. Shalom.